Nou ja, ons is nog steeds hier op Oor Media se besigheidsnetwerk platform bezig om te gesels oor besigheid. En ons wil jou uitnooi om saam met ons te gesels in die kommentare. As jy enige vrae het oor goede en kwesties wat jou pla in jou besigheid, asseblief in die kommentare, laat weet ons in die kommentare of jy enigiets is waarmee ons jou kan help. Ons sal graag gaste wil gaan uitnooi om saam met ons te kan praat. So hier of by my vandag sit ons by Ferguson van Fergusmore. Dis nou klomp Ferguson daar. Maar dankie dat ons hier by jou kan kom gesels het en kom kuier het, Fergus. Dankie goed. Lekker om hier te wees. Ons het nou so 2 of 3 weke terug het ons nou een van jou seminare aangebied, daai 5X, het groei jou besigheid 5 keer. Dit was 'n baie interessante en dit was nou 'n lang seminar gewees. Die video is, as jy nog nie die video gekyk het, jy kyk hier asseblief onder in die kommentare of in ons, op ons platform, die video van Fergus Moore. Maar sal die skakel ook in elk geval vir jou weer daar gooi. Maar Fergus, een van die onderwerpe wat jy oor gepraat het, jy het gepraat oor die span, oor die mens aspek binne in besigheid. Nou ons weet dat om mense te bestuur is nie maklik nie. Maar iets het jy, verduidelik vir ons net so vinnig bietjie nou rondom die Valley of Death en die groei proses van wanneer 'n ou alleen is, is dit maklik, jy bestuur dit jouself en dan môre oormôre kom jy kry een ou wat vir jou help, hy gee nou net die gereedskap aan. Ekskuus, ek gebruik nou maar sommer 'n werktuigkundige as 'n voorbeeld. Hy gee sommer net die gereedskap aan, maar die volgende stap wanneer jy groei en jy begin 10 mense en 20 mense en 30 mense bestuur, dan verander alles. Ek wil amper al sê, jy is die eerste persoon wat moet verander. So Koet, baie dankie. Ja, dis beslis so. Een van die mees belangrike aspekte in die onderneming en die bestuur daarvan, met die meeste uitdagings, gaan natuurlik oor die mense aspek daarvan, die mannekrag bestuur ding, hoe mense gemotiveer te hou. Nou, enige onderneming het die eienaar 'n rol as 'n leier en 'n rol as 'n bestuurder. Sy rol as leier is primair gefokus daarop om mense te inspireer en om seker te maak dat die maatskappy en die mense in die maatskappy gefokus is om hulle rol te vervul met passie, entoesiasme en daai tipe van ding. Maar sy rol as bestuurder gaan oor, doen die mense wat hulle moet doen? Is hulle betrokke by die prosesse? Is hulle besig met die afhandeling van die take wat op 'n daaglikse basis moet gebeur? En ons sien met maatskappye in die groeikurwe van daai onderneming, gaan hy deur 'n fase en dan groei hy tot by 'n punt en dan stagneer die besigheid. En ons het baie navorsing gedoen daaroor en een van die mense in die literatuur het dit al beskryf as die Valley of Death. Die Valley of Death gaan dan daaroor dat ons sê die maatskappy groei tot by 'n punt en dan sien hy nie kans om die maatskappy groter te maak as wat hy nou is nie, want daar's allerlei uitdagings in terme van mannekrag en dit waarmee hy te doen gaan kry. En baie keer is die ondernemer, die eienaar van die besigheid, die entrepreneur, is nie toe opgewasse om met daai politieke prosesse en dinamika te deel nie. Ja, maar as baie politiek betrokke, veral oomblik as jy nog 5 is, is dit nog amper al hanteerbaar, maar die 20-30 mense, ja. En as die groepie word nou kwaad vir die groepie en daai groepie vir daai groepie, maar ek weet jy gaan nou daaroor praat. So. Nee, dis presies wat gebeur. Jy weet, en wanneer die maatskappy op 'n sekere stadium kom, dan ontwikkel daar subkulture in die maatskappy. En dis wanneer hy deur die sogenaamde Valley of Death gaan, die vallei van die dood, soos ons dit noem. Maar wat maak ek as 'n besigheidseienaar, as ek weet ek is goed in 'n spesifieke vaardigheid, en dis eintlik die ding wat my besigheid op die tafel gesit het. En nou eweskielik moet ek 20 mense aanstel, hoe maak ek dan? Dit is die groot uitdaging. Ondernemers, en ons noem dit mense wat alreeds in 'n sekere area lank besigheid doen, sê maar solar installasies of miskien iets meer tegnies, of miskien in 'n professionele omgewing, hulle is regtig spesialiste in hulle omgewing. En hulle ken hulle wetenskap, baie goed. Dokters kry baie keer in die mediese industrie. Dokters is ongelooflike goeie spesialiste of mediese praktisyns, maar hulle is nie noodwendig toegerus oor hoe om mense te bestuur, hoe mense te motiveer en hoe om die besigheid van 'n dokter te bestuur en te bedryf nie. En wanneer daai fase bereik word, en navorsing is in die VSA gedoen, dat 96% van die maatskappye in die VSA het minder as 4 mense in diens. Maar hulle verteenwoordig 'n geweldige groot hoeveelheid werknemers in die ekonomie as sodanig. Maar baie min van die maatskappye groei oor dit.
oor daai hoeveelheid mense, want daar is 'n dinamika aan. Nou moet ek begin om bestuursprosesse in werking te stel. Ek moet miskien groei tussen 4 mense en 10 mense, kom ons sê. Dan bereik ons nou alweer die volgende vallei van die dood of die valley of death. So is daar verskillende valleys of death. Ja. Ja, soos wat die onderneming doodsvalleie. Soos wat die onderneming groei, word dit al hoe meer kompleks om die groep mense te bestuur en hoe meer tyd spandeer die eienaar om mense te bestuur eerder as om die tegniese werk te doen van 'n dokter of 'n spesialist of 'n advokaat of 'n prokureur wat dit ook al mag wees. Baie, ja. Want jy het jy sal die lyn nou, ek gaan net so 'n bietjie van die lyn af vat. Want jy het 'n baie interessante ding nou daag gesê, entrepreneursleer het hy uiteengesit. Ek kan nou nie onthou wat die onderstes was, maar wat ek opgeval het, is dat hy sê, heel bo is entrepreneurs en dan heel bo beleggers of investors. En ek het altyd gedink, entrepreneurs is die ou wat die besigheid uitdink, wat die ding aan die gang sit. Terwyl, jy is eintlik eers 'n entrepreneur wanneer die besigheid vir jou werk. Wanneer jy 'n besigheid het wat sonder jou kan werk, dan word jy eers beskou as 'n entrepreneur. Want nou kan jy die opbrengs van jou besigheid gaan herbelê in ander besighede of ander dinge waarin jy voel jy wil betrokke wees. Maar entrepreneurskap gaan daaroor om jou besigheid sodanig te bou dat jy die vrymoedigheid het en die vryheid het om inderdaad meer as een besigheid te bedryf sonder dat jy elke dag daar hoef te wees. En dit wat ons beskou as 'n definisie van 'n suksesvolle besigheid. Maar jy het nou die mense in verskillende kategorieë kwadrante gaan plaas, of jy sê hulle kan in 4 verskillende kwadrante is. Hoe werk daai kwadrante storie? Weet jy, Koot, wanneer ons na die kompetitiwiteit van 'n onderneming kyk, dan sien ons dat die kultuur van 'n onderneming is eintlik maar sy kompeterende voordeel. Sogenaamde competitive advantage. En baie keer is dit nie jou produk of jou diens wat jou 'n kompeterende voordeel gee nie. As ons van 'n vervaardigingsonderneming kyk en jy verwys na ek maak tafels of ek maak een van 'n produk, ander mense kan ook daai produk maak. Miskien net so goed, miskien goedkoper as jy, miskien beter as jy. Maar waarom het ek 'n plek in die mark? Omdat daar 'n bepaalde rede is waarom my kliënte met my deel. En die manier hoe kliënte met my deel vind plaas en kry gestalte in wanneer hulle interaksie met my het. Die belewenis van my interaksie. In die kultuur wat ons in die maatskappy vestig word, dan baie keer die kompeterende voordeel. So die ervaring wat ek in jou het. Mense gaan na 'n bepaalde restaurant toe. Ah. Oor die betekenis of die lekker atmosfeer, nie net vir die lekker kos nie, want ander maatskappye en ander restaurante kan dieselfde lekker kos maak. Maar die belewenis van hulle tydens die besoek aan die restaurant, mag het hulle weer sien toe gaan. Vir ons, Mark, weet ek byvoorbeeld, Bart, party mense het al vir my gesê, hulle gaan na 'n plek toe waar hulle kan Afrikaans praat. Absoluut. So jou belewenis, jou ervaring moet wees, pas by dit wat jy in jou prentjie het van die, kom ons sê, restaurant of wat sê jou besigheid jy ook al na gaan. Ek voel tuis in 'n sekere omgewing, ek voel tuis met sekere verskaffers, en daarom gebruik ek sekere verskaffers. Hulle mag nie die goedkoopste wees nie, maar ek is tevrede met hulle diens, en ek is tevrede met die manier waarop hulle my hanteer. Hulle verstaan my behoefte, en daarom is my belewenis van hulle positief. Nou, as ons dan die kultuur van 'n onderneming kyk, en ons sê dit op 'n grafiek, op die X-as, sit jy die kultuur van die maatskappy neer, en op 'n skaal van 0 tot 100, kom ons sê, en ons klassifiseer die mense wat vir ons werk, as synde die vermoë van daai werknemers om in my maatskappy se kultuur te pas. Dit wat ek as 'n ondernemer wil vestig, en seker maak dat mense my so beleef. Dan aan die Y-as, het jy typies die prestasie, die vermoë van die werknemer om te presteer volgens my verwagting. En dan het jy natuurlik 4 kwadrante. In die linkerkantste onderste kwadrant het jy 'n skaal van 0 tot 50 in beide gevalle. So in daai geval, in daai kwadrant, klassifiseer ons die sogenaamde C-spelers. Die C-spelers gaan ons net oor gesels en dan gaan ons vir mekaar sê, wat beteken dit? Net die ander kwadrante, vinnig op die X-as gedeelte van 50 tot 100, daai regterkantste onderste gedeelte van die grafiek, kan ons maar sê, is die sogenaamde B-spelers. Ons sal hierdie prentjie inmeng vir julle, so julle sal sien daarso. Ja. Dan aan die Y-askant linksbo het ons die typiese grafiek waar die mense se prestasie hoog is, maar hulle nie veel omgee vir die kultuur en die waardestelsel van die firma nie. Daar sien ons typies die A
die BSC-spelers. Die BSC-spelers is een mens wat tussen de B en de C-spelers wat in die kwadrant is. En dan rechtsboven die hoekie het ons die sogenaamde A-spelers waar jy hoog in die kultuurbelevenis is, maar ook hoog in prestatie. In die kwadrant sien ons die sogenaamde A-spelers. En het is belangrijk om naar die grafiek te kijken en sê, as ek my mense in my onderneming moet klassificeren, as zijn de A, B of C-speler, waar sal ek my mense typisch plaas? Die interessantheid quote is, wanneer jy die oefening doen en jy sê vir die mense, gaan klassificeer jouself in een van die kwadranten. As een eienaar. As een eienaar. So ek roep my span by mekaar en so ons praat bykie vandag oor hierdie type goed. En dan sê, kom ons bespreek bykie die concept. En jy kan die geleendheid om met een sticky note jou naam op te skryf. En dan moet jy jouself gaan plot op enige plek in die grafiek. Dan kom daar een baie interessante dynamika uit. Maar nou moet jy onthou, jy is voor jou medewerknemers. En ek moet myself gaan plot as hy in de A of B of C speler. En ek kan vir myself sê en vir myself wees maak in die baas probeer oortuig, ek is een A speler, maar ek moet dit voor my werknemers en my collega's. En nou kan hulle baie maklik vir my sê, jy dink jy is 'n A-speler, eintlik is jy nie. Ja. Eintlik is jy 'n B of C-speler. En dan sien jy 'n baie interessante dinamika uitspeel. Maar watter een van hulle is nou die minder goeie en watter is die heel beste? Of is dit, gaan die mens deur fases? Ja, dis 'n interessante punt. Natuurlijk wil ons allemaal A-spelers hê, want A-spelers is gewoonlik hoog in die belevenis van my kultuur en my waardestelsel in die firma, en natuurlijk hoog in prestaties. So die A-spelers is gewoonlik die type spelers wat ek in my maatskappy wil hê. Hulle is die mense met wie ek die oorlog kan gaan voel. Associatie met ons waardestelsel, hulle die vaardigheid en hulle die motivering om sekere goeders te kan bereik. En die mense is gewoonlik die mense wat ek oorlog mee gaan. Aan die onderkant van die A-speler, die sogenaamde B-speler, het ons die mense wat hoog in die waardestelsel van die maatskappy is, wat in die kultuur van die maatskappy glo, maar nog nie helemaal op die plek is waar hulle optimaal presteer nie. As nog, hulle kort nog so'n bietjie, soos hulle sê in Engels, grooming. Grooming, nee, precies dit. So hulle kort een bietjie afronding. So in die B-speler omgeving het ons mense wat die vaardigheid het, en natuurlijk die cultuur van die firma ondersteun, maar het nog nie helemaal die gedrag nie. Ons wil graag hê, hulle moet bietjie meer effectief of meer productief wees, of minder op Facebook wees, of minder op die telefoon wees, of minder tijd op Instagram spandeer. So hulle kort een bietjie aandag, jy weet, om hulle meer op te lei, om te sê, word julle nou bietjie A-spelers, so het ons meer... Maar het hang nou af of hulle bemarkers is of nie, nee. Hang af of hulle bemarkers is of nie, nee. Precies dit. So, afhangende van wat jy doen, en jou bestuurstijl, daarom is baie belangrik. Aan die linkerkant die bovenste kwadrant het ons die sogenaamde BSC-spelers. Die mense, dit is een baie interessante gedeelte van die markt daai. Is waar jy mense hê wat groot is in produksie, hulle is effectief, hulle is baie effectief in wat hulle doen, hulle is stelselanaliste of rekenmeesters of ingenieurs, hulle is goed in wat hulle doen. Maar hulle gee nie reg om vir die firma waar hulle by is nie. Noem hulle huursoldaat of mercenaries. Hulle is typies die mense wat vir 'n paar rand meer na die competitie toe sal gaan en by hulle gaan werk. En daar is nog ons baie van hulle, want jy hoor hulle sommer by die braaivleisvuur, hoor jy sommer, man, as ek môre 100 rand meer kry, gaan ek. Ja, verseker quote, en die oomblik is jy, as jy mense in jou onderneming aanstel, gewoonlik op 'n tegniese specialist area, dan is dit een van die grootste dinge waarop jy bedag moet wees, by die aanstellingsproces en die manier hoe jy kering laat plaasvind in jou firma. Maar, so, as jy jou BSC-spelers kan kry om regtig A-spelers te word, deur hulle meer te laat inkoop in die kultuur van die maatskappy en deel van die waardestelsel te laat word, dan jy natuurlijk een wenner, want dan word hulle direct A-spelers. Maar dit gebeur baie selde. Want die mense is meer loyaal teenoor hulle industrie en oor hulle self as oor die firma. So het klink vir my, jy het nou die C-spelers gelos vir laaste, is dit die moeilikheidmakers? Nou die C-spelers, soos ek kan aflei, is die mense wat laag is in produksie op die eias, maar ook laag in die belevenis van my maatskappyse kultuur en die waardestelsel van hoe ons dinge doen in hierdie firma. Die sogenaamde C-spelers. En dis mense wat eintlik nie in die firma hoort nie. Want die eienaar moet derhalwe meer tyd spandeer aan die motivering, die bestuur en die interventie, opleiding, om die mense meer productief te kry, om hulle te laat inskakel in die kultuur van die firma, en hy spandeer baie tyd aan die sogenaamde C-spelers. En die C-spelers maak dat die eienaar en die bestuurder van die onderneming minder tyd beskikbaar het om aan die A-spelers te spandeer of aan die B-spelers.
en jy moet heeltyd aan programme uitwerk om hulle uit hulle denkrigtings uit te kry, sodat hulle wil na die A-spelers toe beweeg. So jy het, wat noem hulle dit, prestasie-evalueringsprogramme wat jy heeltyd hulle moet uittrek. En nou, hier en daar werk het, maar partykeer is het maar probleem in die wese van die persoon, is dit, weet, of wat het julle, wat is julle beleving? Dis beslis so 'n quote, weet jy, en daai mense is arbeidsintensief, is emosioneel intensief, en gebruik baie van jou mannekrag, en jou spasie van jou mense. Dink maar in die sogenaamde BEE en die rasquotas wat nou so in die media is. Het jy enige idee wat die implikasie gaan wees op 'n maatskappy wat meer en meer C-spelers in diens moet hê, ten einde net sy produksie te hê, bloot omdat hy gedwing word in terme van rasquotas of beleid, of wat ook al mag politieke ideologie. Of politieke rede. Ja. Nou moet ons aan die bepaalde hoeveelheid mense doelbewus geleenthede gee, en ek het nie 'n keuse daarin nie, hulle gaan baie vir my tyd vat. Nie wat gebeur nou. Die eienaar word noodgedwing om meer tyd aan die C-spelers te spandeer. Derhalwe word die A-spelers afgeskeep en nou gaan hulle weg. Want hulle voel afgeskeep. Waarheen gaan ek nou? Ek kry 'n goeie aanbod op 'n ander plek, wat werklik 'n goeie aanbod is. Iemand wat 'n verdienstelike geval in jou maatskappy is, wat jy graag sou wou behou, besluit om sy eie ding te doen. Hy besluit om miskien sy eie besigheid te begin of wat ook al. En dan is die probleem dat jy verloor daai mense. Dan moet ek na my B-spelerskorps toe gaan om A-spelers te gaan werf, te gaan oplei, te gaan motiveer. En nou, hoe meer tyd ek met my B-spelers spandeer om weer my A-spelers te word, hoe meer opgeref en opgewonde, ontevrede word my C-spelers. En dan begin die sneeubal. 30 jaar later, dan sit jy met 'n situasie waar jy al die tyd spandeer het om gedurende jou hele lewe in jou organisasie C-spelers te vrede te stel, dat jy eintlik nie gegroei het in jou maatskappy nie. En ons noem daai fenomeen, noem ons die sogenaamde C-player trap. Die slagyster waarin die ondernemer trap. En dis hoekom hy 30 jaar aanhou. Omdat hy nie bewus is hiervan nie, en hy moet noodgedwonge 30 jaar aanhou. Sou jy sê, staatsdepartemente sit in met daai trap? Ek moes jou gooi met daai ene. Maar hoekom ek jou wil vra is, so julle help besighede ook byvoorbeeld om mense te bestuur, en om seker te maak dat mense nie in daai slaggate trap nie. Ja. So dat hy seker maak, hy sit eerder met B, C en B en A spelers, as ek reg. So, vertel ons gou 'n bietjie meer net gou van jou maatskappy, wat doen julle om mense daarmee te help? Ons onderneming, Fergus Moore, groei die waarde van besighede. En hoe doen ons dit? Daar's 'n reeks van die verskillende intervensies op verskillende vlakke van hoe ons dit doen, in terme van prosesse en bemarking en mannekragbestuur en so meer. Maar een van die belangrikste elemente is natuurlijk die werwing van my mense. Ons glo aan 'n ingesteldheid van ek doen permanente werwing. Die beginsel van permanente werwing gaan daaroor dat ek altyd oop is om, wanneer dit 'n verdienstelike geval is, ek mense sal kan aanstel in my onderneming, al het ek nie 'n pos vir hulle nie, want hulle kom baie selde by my verby. En ek sal een geleentheid skep vir iemand wat ek dink die vaardigheid het en wat by my kultuur pas, om natuurlijk deel van my maatskappy te word. Want daar gaan iewers 'n spasie ontstaan vir hom waarin ek hom kan gebruik. Die tweede ding is, wanneer ons hom evalueer, maak ons seker dat hy in terme van sy, ek noem het habits, die gedrag, gebruik ons natuurlijk die shadow match profiel en die shadow match methode om sekere gedrag by persone te meet, en aan die hand van sy gedrag die geskiktheid van daai persoon te evalueer en te meet, of hy in my maatskappy gaan pas. Daarom moet ons hom ook karteer, as ek dit so kan noem, as deel van my span, die gedeelte van die spandinamika wat hy gaan uitvoer in my maatskappy. So daarom wil ons 'n maatskappy waarvan die span grootliks mekaar ondersteun, is dat jy nie te veel van dieselfde gedrag soorte mense in die maatskappy het nie, maar waar hulle mekaar kan komplementeer. En julle help hulle nou eintlik, soos kom ons sê, hulle rolle binne die maatskappy mooi te verstaan, ja, uiteen te sit, en dan nou sê vir my, as ek nou 'n besigheid het van 3 of 4 of 5 mense, sal julle my kan help om my probleem vir my uit te sorteer, en wat het jy van my nodig? Belangrike vraag daai, en dis 'n goeie punt. Ons is so geskool in die sogenaamde beginsel van 'n posbeskrywing, en of die sogenaamde Engelse job description, en ons sê, dis lank al oud,
en uitgedien. Dit was saam met Noag in die ark. Maar hoe so? Die ou moet toch weet wat hy moet, doen? So, in ons wêreld, om 'n maatskappy te groei in die waarde van die onderneming self en die dinamika wat ontstaan, meet ons nie wat hy moet doen nie. Ons meet wat hy bereik. En dis 'n totale ander ingesteldheid. So, uit die af van die swak moet ons... Maar jy gaan dit nou spesifiek, kom ons sê nou maar bijvoorbeeld, jy gee 'n begroting vir 'n persoon en sê, ek wil kyk wat jy bereik, dan gaan dit typiese A persoon wees. Dit gaan nou nie 'n C-speler wees nie. En dis die punt. Wanneer ek iemand aanstel, dan is die heel eerste kriteria wat ons evalueer in die aanstellingsproses en prosedure, bewys vir my dat jy jouself kan bestuur. Want as jy nie jouself kan bestuur nie, dan moet ek jou bestuur. En ek het nie tyd nie. Ek wil ook nie. 1. As jy vir my bewys het dat jy jouself kan bestuur en ek het genoeg rede om dit te glo, dan moet ek na die tweede fase toe gaan van my onderhoudvoering en my wervingsveld tog waar dan kyk na. Geef my jou kwalifikasies en jou ervaring en dis ander goed wat dan gebeur. Maar dit gebeur eers nadat ek oortuig is, die ou kan my oortuig dat hy homself kan bestuur. Maar wanneer ons na die sogenaamde prestasiekaart kyk, dan kyk ons na die, ons noem by die scorekaart of die prestasiekaart, in plek daarvan dat ons van 'n posbeskrywing gebruik maak. Ek stel belang in wat die persoon gaan bereik wanneer hy in my diens is en ek gee vir hom sekere kriteria waarin hy gemeet gaan word. En die metingskriteria word gesamentlik onderhandel en bespreek en gesê, wanneer jy in die pos is, verwag ek van jou die volgende uitsette, A, B, C en D. En dis waar volgens jy gemeet gaan word. Wanneer ons dit gemeet het, dan kan ons sien of dit inderdaad aan my verwagting voldoen en ek is bereid om vir jou genoegsame vergoeding te gee, dat jy voel maar jy het ook waarde vir geld gekry en dat jy ook 'n markverwante vergoedingspakket het. Ek vra maar net, die arbeidswetgewing vereis dit nie, kom ons nou 'n sogenaamde job description nie. Ons, so kom ek sê vir die papier doeleinde sit jy die job description, maar jy leer die ou om dit wat hy sy prestasie, dit wat hy uitkom. Die prestasiekaart is vir ons 'n gevorderde job description, as ek het so kan stel, waar die fokus nie op die werk is wat ek doen nie, maar dit wat ek daarmee bereik. Ek verstaan. En ons wil op die bereik van enige doelwitte fokus. Maar hoe gaan ek dit nou kan doen binne my eie besigheid, my 4 of 5 mensies? Wanneer ons die sogenaamde scorekaart of die prestasiekaart gebou het, dan is dit die basis waar volgens ek 'n pos adverteer, is ook die basis waar volgens ek die prestasie evaluering 2 keer per jaar of 1 keer per jaar doen, waarop die verhoging gebaseer gaan word en waarop 'n bonus betaling moontlik gebaseer kan word, of enige ander basis van vergoeding word dan daarop gebaseer. Maar dis die meting wat ek het vir 'n A-speler. Wanneer dit nie gebeur nie, en hy nie die prestasie bereik wat ons ooreengekom het nie, dan is dit baie keer 'n aanduiding van 'n C-speler of 'n B-speler, afhangende van hoe hy in die maatskappyse kultuur pas. En dan weet ek wat ek nou met hierdie persoon kan of verwag in die toekoms. Maar voordat jy nou na die personeel gaan kyk, moet jy eers eintlik amper af na die bestuur of die eienaar of die leier gaan kyk. Is ek reg? Of hoe hanteer jy dit? So as jy wegspring en ek kom nou na jou toe, waar trek jy weg? Ja, dit is baie keer vir ons 'n uitdaging, want eienaars het baie keer onrealistiese verwagtinge van die mense. Baie keer het hulle verwagting dat hulle in beheer van die kleinste van detail moet bly om die mens te bestuur en dat jy dan iemand wat initiatief wil neem, maar nie toegelaat word om dit te neem nie, dan het jy 'n probleem. Ons sê hulle sê micromanage. Micromanage, baie keer het jy ons daai tipe van situasie waar mense dan die bestuur of die eienaar wil microbestuur toepas en die persoon wat jy aanstel vir die feit dat hierdie persoon initiatief kan of wil gebruik, word dan nie toegelaat om dit te doen nie. Dan het jy natuurlik 'n probleem. En dan moet een van die twee natuurlik bes gee. Baie keer is dit die werknemer wat sê, ek kan nie in hierdie bepaalde omgewing of in hierdie kultuur of in die atmosfeer werk nie, ek gaan soek vir my 'n volgende geleentheid. En dit is baie jammer. Fergus, ons wil nou graag ons kykers uitnooi om by een van jou seminare te kom bywoon, daai gratis seminare, so dat hulle bietjie meer kan leer en verstaan. So as jy in die Pretoria omgewing, wanneer is jou volgende seminar wat jy aanbied? Weet jy, eerskomende Vrydag, die 2 Junie, het ons een hier in by Ivory Manor hier in Pretoria, in die ooste kant van Pretoria. So is het bietjie laat ook om nou aan te skryf. Nee, die geleentheid is oop. So dit is nou vanaand, hierdie word nou uitgesaai donderdag aand, so jy het nog vanaand tyd. Klik gou op die skakel hier onder, ons het die goed onder geplaas, die skakels geplaas vir hierdie video. So dan kan jy gou môreoggend in jou voertuig spring en die seminar bywoon. Sê gou, waar is dit? By Ivory Manor,
in Rietvallei Rand. En dit is natuurlijk daar van 8 uur af tot so 11 uur sekant in die ochtend. So is net so 3 ure. 3 ure, ja. Baie mooi, so dan kan die mens kom koffie drink en kom luister. Ja, kyk op die skakel hieronder en dan is jy natuurlijk welkom om dit by te woon. Sal die skakels maar al die inligting dan ook kan vat soos in... Registreer, as jy daar op klik, dan kan jy registreer en alles doen wat nodig is daarvoor. Ja. Ek dink, Fergus, ons gaan definitief praat oor ander onderwerpe, so ons kan nou nie vir die mense te veel gee nie, ons wil graag net eers by ons kykers hoor, wat is julle behoefte daar? Hoe sukkel jy met mense, hoe sukkel jy met personeel? Is om mense te bestuur vir jou uitdaging, hoe vind jy dit? En as jy meer nodig het om met Fergus te gesels, asseblief, ons gebruik hierdie groep, gebruik die Boer Media bezigheidsnetwerk, sakennetwerk, groep vir hierdie vraag en doeleindes. Ons wil hier so graag kyk, hoe kan ons mekaar help om mekaar se bezighede te groei. En natuurlijk, as jy nog nie aangesluit het op die bladsy nie, gaan net daar boermedia.co.za, gaan klik daar by sluit aan, en dan registreer jy jou bezigheid, en van daar af sal ons dan beter kan communikeer met jou, en jy gaan nie wegraak nie. Fergus, baie dankie vir vandagse inset en ons sien uit daarna om meer met jou verder te gesels. Net so, daar het julle nou gevoel gekry, kyk hoe lekker skakel julle oor, net so voordat die beerdkracht ons raps om die kracht af te sit. Nee, baie dankie Koet vir die geleentheid. Ons sien altyd uit om te hoor van sake, ondernemings en entrepreneurs, om met enige onderwerp te kom waar ons kan gesels en waarmee ons julle kan behulpsaam wees. Ons sien uit met enige gesprekke, laat weet ons gerus. Sal jy ook besighede gaan besoek en daar te gaan kuier of verwag jy dat hulle met vir jou kom kuier? Nee, ons gaan baie keer na ondernemings, die meeste van die kere vir een besoek aan die onderneming self, om ter plaatse onderzoek te doen, soos hulle sê, om te verstaan wat hulle uitdagings is, om het op die grond aan te spreek. Ons kan allerlei beplanning doen, maar op die grond implementering is die belangrike deel ons platform. Strategische beplanning is een woord wat ons probeer vermy. Dit is eindelijk nie strategische beplanning nie. Jy hoor baie keer maatskappye praat van strategische beplanning. Dit is eindelijk maar strategische denken en implementeringsbeplanning. En dit is wat ons bedoel daarmee. Daar sê, nou terwyl ek en jy moet hard werk om die ekonomie in die gang te hou en sekere ander komponente daar in die parlement sit om die ekonomie af te trek, mooi loop en laat jou besigheid groei. Baie dankie.